Cookies. Cookies. The guy. Yes, guys. Right. Okay. Okay, we're feed. Where is my feed? Dominique Christus. Wat sê Leidraad? Leidraad. Romeine 12 vers 1. Romeine 12 vers 1. En nou doen ek 'n beroep op julle broers. Op grond van die groot ontferming van God. Gee jouself aan God as lewende en heilige offer wat vir hom aanneemlik is. Dit is die wesenlike van die godsdienst wat julle moet beoefen. Kom ons gaan na Dominique Christus se kantoor toe. Kom ons soek 'n offer. Wag. Wat is 'n offer? In die Ou Testament het hulle diere opgeoffer aan die Here om hom te aanbid. Dis 'n skaap. Ja, 'n vet skaap. Daar's 'n skaap. Ooh. Wag, wag. Hier is 'n vers. Psalm 40 vers 7. Dit is nie diereoffers of graanoffers wat U wil hê nie. Nie brandoffers of sondeoffers wat U vra nie. U wil gehoorsaamheid. Wat beteken dit? Wel, dit beteken dat jy moet jou hart vir Jesus gee en gehoorsaam bly aan hom. Ons moet offers wees, Here. Hey, toch gaan die kogels alweer. Lang is hier die kogels.